This is Sparta! No! This is Patrick! Ah, Sibenya! Go a banana! Ooh, and yon ya bra! Ah, Sibenya! Kijk eens op, baas. Wacht, wat? Ik zie zo uit, niet? Ik weet waar je blij. Vandaag ga ik veel leren hoe mijn braaibriekje te maken. Zie jij? Je vat jouw peanuts. En dan breek je hem op voor die tomatiesaus. Dan vat je die tomatiesaus. Je smeer hem op je briekje. En je vat bykie sout en peper en strooi dit over. Dan haal je braaibroekie van die braaier af as jy klaar gebraai het. Jy vat hom na jou hongerfamilie toe. Jy wys hom vir hulle. En dan gaan hulle vir jou wys dat jy 'n mooi braaibroekie gemaak het. Wys hom vir almal. En as almal bly is daaroor, dan moet jy hom vir hulle gee. Jy moet hom vir hulle offer. Laat hulle jou lekker braaibroekie kan proe. Proe hierdie braaibroekie! Terwyl ons nog so scenes gesoek het vir ons movie en alles, kry ons hierdie scene. Lyk heel normaal terwyl jy die eerste keer daarna kyk. Niks lyk regtig verkeerd nie. Maar as jy hom rewind en mooi daarna kyk. Kyk mooi. Kyk van waar af sy kop kom. Check daar, sien jy? Vanaf ver agter. Sien jy hoe lank moet sy nek wees? Ek dink hy moet so lyk.